My naam is eintlik van 'n klein dogtertjie is Spekky. Ek het gewaggel, of weet jy, ek onthou, hier is vreeslik toe ek klein was en ek swem en ek het 'n kostuum aan, dan moes ek baba poeier aan my bene sit en my beentjies het so geskuur. En so het ek groter en groter en groter geword en ouer en ouer en toe dink ek net, kan ek nie meer vat nie. Toe stap ek eendag in Proestraat daar in Pretoria. En ek hoor net 'n Chinees, rings, rings, use them for many things. Ek stap nader en ek vra toe vir hom na waarvoor en als, en hy sê toe natuurlik seker toe hy sien hierdie klein miniatuur ossie voor hom staan, dadelik eerste, gewigsverlies. En toe koop ek hierdie ring, kan ek hoeveel wys. Hierdie het my hele lewe verander. My oë het verbeter, daar is nie meer pysies nie. En weet jy, ek sê vir jou sê, my spysvertering, my metabolisme, alles het veranderd en jy verloor, jy skud die vette sommer so af, tot my man is mal oor die ring. As hy net in my vat in die aand en ons sit langs mekaar, daar is 'n energiegolwe wat so tussen ons vibreer, dis 'n vibrasies. Weet jy, dit is asof jou hande nie van mekaar kan afbly nie en jy weet, al word jy ouer, jy word dan die vader nie kouer nie. So hierdie ring help tot vir die libido. Weet jy, ek is soos 'n waternimf daar in die bed. So tot wat dit aan betref, Annette, is dit 'n wonderlike, wonderlike ring. Jy moet vir jou hierdie ring kry. Jy moet hom net kry. O, wag, ek drink sommer nog 'n slukkie.